God juig oor jou. Ons is gewoond daarin om lofliedere in die kerk oor God en vir God te sing. Selfs die gospelliedjies wat mense oor die radio of internet hoor, doen dit ook so. Maar een van die asemrowendste tekste in die Bybel gee vir ons 'n heel ander perspektief. Om van die ander kant te kyk, van God se kant af te kyk. Dan kom 'n gedeelte om dit te beklemtoon. En hierdie gedeelte is God juig oor jou. Ons lees in Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is by jou. Hy, die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. God is nie soos 'n ouer figuur wat net stille goedkeuring gee nie. God kon sy vreugde oor jou nie inhou nie. Die Hebreëse woord vir gejuig hier is rena. En dis 'n klankryke, vreugdevolle, uitbundige kreet. As God self op hierdie wyse lighartig en uitbundig oor jou kan jubel, wat sê dit vir die waarde van vreugde en speelerigheid in ons eie lewens? Na die COVID-19 pandemie het navorsers 'n verskynsel gedokumenteer wat hulle anhedonia noem. Dis die onvermoë om plesier te ervaar. Vir miljoene mense wêreldwyd is dit baie moeilik om te geniet, te lag of te speel. Neurowetenskaplikes het bevind dat die brein se dopamienstelsel wat verantwoordelik is vir plesier en motivering, beskadig word deur aanhoudende stres. Die sielkundige Scott Barry Kaufman van die Center for Human Potential beklemtoon dat speelerigheid en spontaniteitsgedrag die prefrontale korteks van ons breine aktiveer op maniere wat angs verminder en wat kreatiwiteit stimuleer. Nou Kaufman skryf dat speelerigheid is nie die afwesigheid van ernstigheid nie, maar dis die vermoë om beide ernstigheid en ligheid tegelyk vas te hou. God hou ook beide vas. God is die ernstige skepper en verlosser, maar ook hy jubel oor jou met uitbundige vreugde. Jy mag beide vashou soos God. Jy mag ernstig oor die lewe wees, plus jy mag dans voor die aangesig van God, wat, om het so te stel, dans oor jou. Speel of lag iets vandag voor God, wat juig oor jou. Leef geïnspireerd.